Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Mag jy hier tuis voel. Kom ons kyk na hierdie week se afkondigings. Baie goeiemôre gemeente, hiermee die afkondigings van NG Gemeente Jeffreys Bay en dit is lekker om met julle 'n paar belangrike dinge te deel. Eerstens dankie. Die wintermark is klaar, hy het afgespeel en die bedrag wat gemaak is 136.994. En dit is nou sonder aftrekkings. En dan wil ek vir almal baie dankie sê wat daarbey betrokke was, agter die skerms, voor die skerms gewerk het. Dit was baie spesiaal en ons het baie baie lekker en goeie terugvoer gekry vanaf die wintermark hierdie jaar. Dan geliefdes, by Boontoe is daar hierdie Sondag na die diens lekker curry en rys te koop. So julle is baie baie welkom om vir julle daar te gaan bederf met 'n lekker curry en rys. En dan in die toekoms beplan ons ook om lekker middagetes by Boontoe beskikbaar te stel Sondag. So as jy 'n Sondag middagete wil hê, kan jy op die WhatsApp groep kom van Boontoe. Hoe kom jy op daai groep? Maak 'n draaitjie by Boontoe en laat hulle jou help om op daai groep te kom of kontak hulle en dan sal hulle jou op die WhatsApp groep sit as jy ook belangstel in Sondagmiddagetes by Boontoe. Geliefdes, in Dennilton ons hierdie Sondag, 5 uur by die Gama kampus het ons die belewenisdiens wat gehou gaan word. En julle is almal hartlik daarna toe uitgenooi. Dominee Hessie gaan dit dan nou vir ons lei. En dan geliefdes, die volgende belangrike ding is ons kreatiwiteitswerkswinkel wat die Woensdag die 29ste is en dit is 9:30 die oggend hier by Complex Campus en dan ook kan julle vir Susan kontak as julle enige navrae het. Die kreatiwiteitswerkswinkel die 29ste 9:30. Ja, geliefdes, en dan is dit uiteindelik 40 dae waarvoor so lank gedroom, beplan, gebid is en dit is hier, dit is op die draai en dis lekker om na uit te sien. So luister gerus na die volgende gesprek. Daar is 'n hartlike goeiemôre gemeente. Hoop julle week was fantasties en geseënd. Daar is 'n stuk uitborrelende opgewondenheid oor hierdie jaar se 40 dae wat volgende Sondag 2 Augustus afskop. Piet. Ja, wonderlik David. Ons sien so uit daarna. Dink dit gaan 'n besondere 40 dae reeks wees. 'n Besondere boekie, handleiding. Kom ons praat van die boekie of die handleiding. Ja. Dis regtig iets besonders dat dit bevat dagstukkies, dit bevat onder andere gedeeltes van die groeigroep leiers kan gebruik om te fasiliteer en daar's iets ook mooi vir die kinders wat vervat is in hierdie boekies. Nou, dit sal beskikbaar wees by al drie kampusse vanaf Sondag teen R100, kan kontant of met 'n kaartfasiliteite wees en is regtig iets wat 'n ou in die toekoms ook kan gebruik. Ja, Piet, lekker. Dit is lekker deur ons self geskryf deur die begeleidingsspan. Daar is diepte in, daar is 'n klomp hulpmiddels. Dit is die Sondag eredienste. Dit is die podcasts wat die begeleidingsspan opgeneem het waarvan skakels of dan nou links uitgestuur sal word weekliks. En daar is op YouVersion 'n dieper weergawe van die skrifgedeeltes en die Bybelkarakters. En hierdie boekies het 'n mooi indeling. Dit is eers 'n karakterskets en dan is daar daaglikse boodskapies vir elke dag en dan is daar die groep tema wat groepe hanteer en dan is daar iets vir die kinders. En Piet, ek kan nie wag dat ons afskop met hierdie reeks nie. Verseker David, en wat ook goed is, ek dink die groepe is ook gereed daarvoor. Ons het 'n wonderlike groep leiersbyeenkoms gehad en almal is entoesiasties, sien uit na die reeks en om ook in diepte in hierdie 40 dae saam met mekaar dan ook te reis. Dan is dit ook belangrik dat komende Sondag DV sal die indeling dan gedoen word van die persone wat ingeskryf het by die verskillende kampusse die afgelope paar weke. Ja, so DV, dankie Piet. Hierdie Sondag 10:30 vir 10:45 by Complex Campus in die Skip gaan ons daai indeling doen vir mense wat graag nuut hierdie jaar by groepe wil ingedeel wees. Dit is so. Verseker, ag, en ons kan nie anders as om net vir die gemeente dankie te sê dat julle ook saam op reis sal wees met hierdie 40 dae nie. Dis altyd goed om iets saam te doen, saam te groei, iets saam te beleef en ek dink ons sien uit wat die Here ook wil doen deur hierdie 40 dae reeks met ons. Indien daar natuurlik verdere inskrywings is, nuwe inskrywings wat wil kom, is nog steeds welkom. By elke kampus sal die tafel nog steeds beskikbaar wees. Skryf gerus in, ons sal dit wel opvolg. En dan is daar enige verdere navrae, kontak gerus die kerkkantoor of vir David. Dankie, Piet. Ja, dit is so lekker. Ek wil vir jou dankie sê, Piet, wat die voortou neem by ons groeigroepe. Jy het regtig baie werk agter die skerms gedoen en ook vir al ons ander spanleiers en ook groepleiers. Dis lekker, die begeleidingsspan is elke predikant is betrokke by groepe hierdie jaar. Die kerkraad is betrokke, die gemeenteraad is betrokke by groeigroepe, die uitvoerende span is ingekoop, die musiekgroep is ingekoop. Dit is net so lekker. Absoluut. So nee, baie dankie daarvoor. Dankie, David. Ons sien julle daar. So geliefdes, na hierdie gesprek wat plaasgevind het, as julle enige vrae het, moenie huiwer om ons te kontak nie. Twee belangrike dinge net, onthou asseblief, indeling van nuwe groepe vind plaas 9:30 vir 9:45 by Complex Campus hierdie Sondag, en dan die tweede belangrike ding is die boekies wat teen R100 te koop is, en as mense nog wil inskryf, is julle welkom nog hierdie Sondag ook dan nou in te skryf by al die kampusse. Mag julle 'n baie geseënde diens en 'n baie baie geseënde week hê.